Welkom by hierdie kort leervideo oor die kweek van 'n kreatiewe houding, 'n noodsaaklike vaardigheid vir sukses in vandag se vinnige, innovasiegedrewe wêreld. Kreatiwiteit is noodsaaklik vir die oplos van probleme, die aandryf van innovasie en die aanpassing by verandering in besigheid en die lewe. Die kweek van 'n kreatiewe houding beteken die ontwikkeling van gewoontes en denkwyses wat nuwe denkwyses, openheid vir eksperimentering en die selfvertroue om risiko's te neem, aanmoedig. Hierdie proses kan aangeleer en versterk word deur doelbewuste oefening en 'n ondersteunende omgewing. Die ontwikkeling van 'n oop ingesteldheid is noodsaaklik vir kreatiwiteit, aangesien dit begin met 'n bereidwilligheid om nuwe idees sonder oordeel te verken. Om nuuskierigheid te omarm, selfs wanneer idees ongewoon of onseker lyk, is noodsaaklik. Kreatiewe individue is ook nie bang om risiko's te neem nie en verstaan dat eksperimentering en potensiële mislukking tot waardevolle insigte kan lei. 'n Stimulerende omgewing wat dinkskrims, samewerking en vryheid van denke aanmoedig, is noodsaaklik vir 'n kreatiewe houding om te floreer. Omring te wees deur diverse mense en perspektiewe bevorder ideegenerering. Deur daaglikse kreatiwiteitsoefeninge te oefen, soos om joernaal te hou, gedagtekartering of sketswerk te doen, help dit om die brein op te lei om kreatief te dink en verbeter dit met oefening soos enige ander vaardigheid. Laastens, om geïnspireerd en ingelig te bly deur te lees, verskillende kulture te verken en tred te hou met tendense en innovasies, vonk nuwe idees. Blootstelling aan verskeie ervarings bevorder kreatiwiteit en help om unieke oplossings te vorm. Ten slotte vereis die kweek van 'n kreatiewe houding 'n verandering in denkwyse, die omhelsing van mislukking en voortdurende oefening. Deur ruimte te maak vir nuwe idees en verkenning te bevorder, kan jy die selfvertroue en vaardighede bou wat noodsaaklik is vir kreatiewe denke in beide persoonlike en professionele kontekste. Soos jy voortgaan op jou reis, onthou dat kreatiwiteit 'n lewenslange strewe is. Bly nuuskierig, wees oop vir nuwe ervarings en moenie terugdeins vir uitdagings nie. Hierdie stappe sal jou help om in enige situasie te floreer. Dankie vir jou aandag en sterkte met al jou kreatiewe strewes.